oggend ons praat oor die ander kant. Nou, dis nou nie daai wat daai tannie op die TV die ander kant soek en so aan die hoor. Maar ek wil gaan by julle hoor. Wie van julle kan sê dat die lewe nie altyd maklik is nie, maar dat die lewe hard is? Ja, so almal kan sê, die lewe is hard. En die ding is, hoe ouer ons word, hoe moeiliker en meer kompleks word die lewe. Kan julle saamstem? Ja. Hoe meer verstand jy kan, hoe meer kan jy dink oor die lewe. En so, nee, so dit is hoe ons dink. Die ding is, ons almal soek na die ander kant van die lewe. Stem julle saam? Ons soek oplossings vir hierdie dilemma gewoonlik met 'n gelukbinne of 'n mascot. Jy weet wat 'n mascot is, of 'n ooievaar. Iets wat iets beter bring vir ons lewens. Of dit nou vir die spoonbokke is, en of dit nou is vir ons lewe, soek ons baie keer hoop wat ek begeer. Nou dit kan wees baie keer geloof in 'n beter lewe. Dit kan dinge wees wat jy kan besit. Dit kan wees 'n regte godsdiens. En vandag en juis in die samelewing soek mense die regte godsdiens of die regte kerk waar ek lekker kan voel sodat ek beter kan voel oor my lewe, of dit kan baie keer wees die regte plekke, die regte vriende, of die regte geleenthede, of beter geleenthede. Nou, dit is die mense wat met goue lepel in die mond gebore is. Maar baie keer soek ons te diep en te ver. Jesus kom met 'n storie of met 'n gebeurtenis. Dit het werklik waar gebeur en hy leer vir 'n les. Johannes 21 vers 1 tot 12, jy kan dit gaan lees. Jesus kom en die disippels vang vis in die nag. En hulle vang vir die hele nag niks. En Jesus kom daar na hulle toe aan en hy bring vir hulle 'n oplossing. En die oplossing wat hy vir hulle bring, hoor nou mooi, is nie 'n nuwe boot of 'n nuwe tegniek of 'n nuwe lente nie. Nou ek kyk op ons op die TV so programme waar hulle vis vang, en dit is frustrerend, dis nou ouens wat op die bote vis vang, wanneer hulle nie die vis kry nie, want dit hulle, dis hulle bote botte, so hulle bring baie keer nuwe goed op hulle bote op, of manier en so aan, om 'n beter opbrengs van hulle visse te kry en so aan, en dit is heeltyd gejaag die tyd en al hierdie goed. Nou Jesus kom na hierdie mense toe, nie met beter boot en tegniek en oplossings en dalk sê vir hoe sleg hulle is om vis te vang. Maar die oplossing wat hy na hulle toe bring, is om net op eenvoudige manier te sê, die ander kant van die boot. Op dieselfde plek, op dieselfde manier, maar net die ander kant. En die ding is rondom die lewe wat ek en jy elke dag leef. Leef ons uit net nadat Jesus opgestaan het uit die dood. Herhaal die stories om elke keer dieselfde met die volgende. Jesus word gesien
Mabuti yan, King. And so live also ons levens en in ons lewe sien ons Jesus, ons herken. En hy nooi ons vandag om op 'n nuwe manier te kom kyk en om te beleef in jou daaglikse lewe. Want jy sien, ons as mense wil so graag kennis hê rondom God en Jesus en wysheid in ons hele lewens inploeg sodat dit expand. Maar kennis is nie dit wat ek nie weet nie. Is dit wat ek weet, maar ek nie herken ek weet nie. Is kennis. Wysheid is om dit wat ek weet, kennis het, en dit wat ek weet, maar om tussen die lyne te kan lees, en te beleef, en te ervaar. En Jesus nooi vir my en vir jou vandag, om tussen die lyne, om te beleef, en te ervaar. Daar is soveel van Jesus in ons lewens, elke dag, maar ons mis dit, want ons leef nie volgens die wysheid nie, ons leef nie volgens die ander kant nie, maar ons leef met die ignorering van die lewe, dat ons nie Jesus kan raak sien in my daaglikse lewe nie. En toe Petrus en die disippels dit sien en beleef om tussen die lyne te lees, gaan lees mooi, en herken vir Jesus, sê die Bybel, het hy om sy klere ingetrek, en dit is een teken van respek, hy was kaal boellyf, en hy het sy klere ingetrek en in die water gespring en na Jesus toe gegaan. Hoe baie keer openbaar Jesus homself nie in ons lewens aan ons nie, maar ons herken hom nie, wat ons verstaan nie sy openbaar in ons lewens nie, want ons het so blind geraak met die lewe wat ek leef dat ek nie meer vir Jesus kan sien. En nou kom Paulus, hy sê, en julle weet, ons is nou op hierdie thema baie sterk, te sê, hy, weet jy, dat die geheim is, dat Jesus in jou woon. Dat jy hom daag sien. Dat in jou daaglikse lewe, al is het hoe stupid, Jesus daar is. Maar, ons as mense het hierdie geneigtheid om te wil die ander kant. Ons wil beter, ons wil daar, ons wil so, ons wil daai. Maar in die nou, hier, om ons, is Jesus. En dan mis ons om. En eindelijk, wat ons dan doen is, waar ons nou in die, al is het jou leven nie so lekker op hierdie stadium nie, maar in die, wat jy nou hier is, is Jesus. Want Jesus het gesê, ek sal jou nooit begewe, en ek sal jou nooit verlaat. En baie keer wat ons doen, omdat ons om daar wil soek, en ons om daar wil ervaar, so en toe, trek ons weg van sy teenwoordigheid in ons lewens hier nou, om hom te gaan soek. Dit is wat Petrus hulle gehoop het. Hulle was ontmoedig, discouraged, te neergedruk, omdat Jesus gedood is. En hulle het nie die opstanding, wonderwerk, beleef nie, wat hulle kom nog nie herken in hulle alledaagse lewe.
Maar nadat Jesus vir hulle gesê het, gooi die net in die ander kant, hoor mooi, toe gebeur daar 'n wonderwerk. Maar die wonderwerk wat toe daar gebeur, bring net 'n nuwe stel probleme na vore. Maar toe hulle die net in die ander kant gooi, toe kom die vis en die nette wou skeer. Die ding van die lewe is die kompleksiteit van die lewe lê nie in die vis wat ek het nie, maar in die vis wat ek ook het. So dit gaan nie oor dat ek myself buiten myself wil sit en in 'n ander posisie sit en of op 'n ander omstandighede wil sit en of op 'n ander gevoel wil sit nie. Dit gaan oor dit wat ek het, beleef ek Christus daar. Dit waar ek myself sien, is Christus daar. Dit wat ek myself voel, wat ook al ek voel, is Christus daar. Maar jy sien, ons wil ons altyd op 'n ander plek bevind, op 'n ander plek sit, want ons wil nie dit wat ek nou hier het, hanteer nie. Dit wat ek nou hier sien, wil ek nie ervaar nie, want ek wil dit nie heen nie, want ons as mense is nooit tevrede met waar en wat ek het, en waar ek is nie. Maar as ek God en Jesus Christus kan sien in die kompleksiteit van die lewe van waar ek myself kan bevind, gebeur daar 'n wonderwerk. En die wonderwerk is wat ek net so sê, baie keer ons almal verwag wonderwerk in ons lewens. En of dit nou 'n siekte is en of dit in my werk is, en of het nou my omstandighede is. Maar in die wonderwerk wat ons verwag ons baie keer, hoor mooi, maar dis hoe ons groot gemaak is in die kerk. 'N massiewe verandering, 'n weerligstraal uit die hemel uit. Ons verwag baie keer herlewing in die kerk, nee, ons praat ons baie keer so, as daar iets moet gebeur, dan moet daar herlewing wees, of 'n nuwe kerkplanting, of 'n nuwe ikoon. Wat het Jesus gedoen? Nadat die wonderwerk plaasgevind het van die vis, hy het gaan vis braai. So in die eenvoud van die lewe mis ons die wonderwerke van God in ons lewens, want ons verwag hierdie, want ons het hierdie prentjie gevorm, sorry, van wonderwerke, en ons mis die groot wonderwerk van Jesus se teenwoordigheid in ons lewens. So wat is die ander kant? Die ander kant is ons ons werklik leer om mens te wees. God het ons nie geroep om engele hier op aarde te wees nie. God het ons geroep om mens te wees, sodat hy ons as mens kan gebruik hier op aarde. Jy is as 'n mens. Jesus, toe hy op aarde was, het hy nie gesê, ek is die seun van God nie. Daar was minimaal wat hy homself geïdentifiseer het, as die seun van God. Maar wanneer hy homself geïdentifiseer het en aan mense voorgestel het, het hy gesê, ek is die seun van die mens. Want jy sien, as terwyl ek en jy op aarde is, die ander kant van die lewe is om as mens geroep te wees, so dat die Godheid van God in ons lewens kan wees. Maar as ek 'n engel is en ek is iemand anders, kan God se Godheid nie deur my deesteme nie, want dan is ek nie 'n erdekyk met 'n kosbare skat binne in my nie. Dan is ek 'n hele ander fyk wat weggegooi moet word. Maar God hoop vir my en vir jou, al is ons hooploos
en gebroke as 'n erde kry, sodat die kosbare skat wat Jesus Christus is, in my nou ingestort kan word, en ons hier op hierdie aarde kan leef en 'n impak maak, want dit is die wonderwerk van die ander kant. En dit, by die mens, om mens te wees, wat deur God geroep is, is die opstanding wat dan plaasvind in ons lewe. Want dit is wat die Bybel kom bedoel, dat Jesus Christus net fisies opgestaan het nie, maar dat hy ook in ons as mense, in ons lewens, elke dag opstaan. En dit is wat Jesus in hierdie eenvoudige storie aan die disippels wou geleer het. Hou op te soek na iets anderste, maar begin te soek in die omstandighede, in jou lewe, in dit waar jy jouself bevind, dat Jesus Christus daar is en sy opstandingslewe daar is. Dat jou oorwinning daar is. Dat jou vryheid en jou dit wat hy vir jou wil gee, en jou roeping, en jou goddelikheid, nou, hier is in Christus Jesus wat gesit is. En toe hulle dit besef, toe kon hulle uitgaan en toe gaan verkondig en te sê, hoe, ons het die opgestaan Jesus gesien en beleef. Hy het werklik opgestaan. Hoekom? Want hy het in ons alledaagse lewe, het hy kom saam met ons vis eet. So God nooi vir my en vir jou uit. Om aan die ander kant te sien van die lewe. Dat hy daar is. Heere, dankie dat hy ons roep. In hierdie eenvoudige storie. Van die visvang. Baie keer wil ons God soek op ander plekke as wat hier reg voor ons is. Met dit wat ons het, wil hy ons leer dat Jesus Christus met ons is. Nou, hier in ons lewens, alles nie altyd lekker nie, maar Jesus is hier. Net op het elke bid volgend jy, dat waarom kan hulle self bevind en beleef en wat ook al hulle doen, dat hulle altyd Christus sal beleef en sal weet dat Jesus Christus in hulle bly. Ons is die erdeskat. Ons is hierdie erde potte, hierdie skat binne in ons. Waar ook al ons onsself bevind, die skat is daar. Sê vir jy baie dankie. Jesus. Amen. Mag jy jou ryklik seën en leef dat Jesus oral waar jy is sal bevind.